Terug Pikke toe, waar ons Koekeloeroe eerstejaars bietjie intrek en regmaak vir koshuislewe. Glo my, yskas dra is nie van nie, veral nie by die trappe op nie. Ai. Ek is Herman Botes, onderprem van Ratauri Bond en eerstejaars voog. So ek is in beheer van die eerstejaartjies. Ons het op die oomblik 83 eerstejaars. Maar ons het plek vir dalk nog so een of twee, so mens kan nie reg nou presies sê hoeveel daar gaan wees môre of so nie, maar 83 op die oomblik. Het jy al 'n eerstejaartjie gehelp 'n yskas opdra? Jong, ja. Stout. Tip 1 vir alle eerstejaars: moet nie dat 'n HK jou yskas dra nie. Jy mag net dalk ekstra telefoondiens kry. Oei. Hoe baie goed het jy hiernatoe getrek van die huis af? Kyk, my ma is nog baie, sy hou nog baie vas, so sy het onder die hele huis saamgebring, maar ek dink ek sal alles in die kamer in kry. En voel jy jou kamer is groot genoeg? Ja, vir wat ek hom gaan nodig het, dink ek hy is groot genoeg. En hoe voel dit nou, ek meen jou ma en almal is nou hierso en hulle help nou aflaai. Is jy nou bang vir die sekonde wat hulle nou weer in die bakkie klim en sê luister, cheers seun, sien jou oor 3 weke? Nee, ek is nie bang nie, is maar dis weet nie regtig wat om te verwag nie, so ons gaan maar moet sien. Hoe baie het tannie gepak en hoeveel het tannie se seun gepak? Hy het alles gepak. Hy het alles gepak. Dink tannie het alles onthou? Ek dink so, want hy kom uit die koshuis uit. Ek weet nie, dit is ook bietjie anders hier as wat dit op skool was. So ons sal maar sien. Wat het tannie vir hom gepak wat in sy yskas gaan, wat spesiaal is? Koeldrank, water. Ja, ons het gesorg eintlik net vir die vog. Ja. Tip nommer 2 vir alle eerstejaars: onthou jou water. Hoe was die trek sover in die kamer? Ek sien jy pak nog uit. Ja nee, ek stres maar 'n bietjie met hierdie uitpak, want ek wag maar, ek stres maar wat voor lê so. Maar ja, dit kos is my lekker. Ek ken 'n koshuis half, so hier lyk my netjies. Is die kamer inspirerend? Dink jy jy gaan kan swat hier binne? Ja, ek sien hoe my wiskundige brein hier gaan werk. So wat as jy 'n neighbor kry wat heeltemal weird is? Hy's soos hippie, heeltemal hippie en luister die hele tyd Enya. Ek sal net seker maak ek bly weg. So, en jou studiehoekie, ek sien is nou die wasgoedhoekie. Dink jy daai area gaan grotendeels benut word? Ja nee, ek sien net wiskunde gaan geswat word en daar gaan net geswat word in hierdie koshuis. Ja nee, net swat, swat, swat. Ja. En Tannie se seun, ons het net nog gechat, trek nou in die koshuis in. Is Tannie gereed hiervoor? Ja, ek moet wees, dis die vierde een. O, regtig? Ja. Tannie is al gewoond om die kinders deur. Is dit dan die laaste een? Ek dink nie jy raak gewoond nie. Ja, dis die laaste een. Ag, dit gaan rustig wees. Daar's niks ontgroening of niks nie. Dit gaan net rustig wees. Hulle gaan sê hulle kan uitgaan gaan kuier en ja, so. Wat dink Tannie het hy vergeet? As dit nou die een ding is wat hy kon vergeet. Seker sy tandeborsel. Dis 'n gewone ding wat hy vergeet. Jy dink jy het daarom alles gepak? Ja, ek het alles net so in die kamer in tas gesit en teruggebring so. Maar pa is hier so, as ek dalk ietsie vergeet het, is daar nog 'n bedragie daarso wat dit kan weer kan koop so.